hemelse hekke is remote control, met een wimpie binnen, met genoeg sitplek vir allemaal wat gatvol geshopping is. Maria in die kombuis waar sy hoort, bak chips en french fries, sy het vatlappe aan, want daar sonder kan sy boggerol voel. God met een vonkel in sy oog sê, neem, eet en drink. Alles is op die huis, want so lief het ek die wereld, dat ek my sagste lam laat opsaag en mins het vir vanaand se super duper grabbe burger. Cheers, sê God, en lig sy beker bloed. Vir die wasgoedlyn uit Roosendal, Chris van die Kerk met Jean Goosen se gedig.